Staan op. Staan op. Jy hoort nie die plek waar jy hoort nie. Jy is besig om jou tyd te mors. Jy is besig om die talente wat ek jou gegee het, is jy besig om te mors. Staan op. Kom uit. Kom uit. Dis koffietyd in die rots saam met Frik Weideman op hierdie pragtige woensdagmôre. Nou ek sit vanoggend letterlik in die rots. Dit was nogal 'n uitdaging geweest om te kom waar ek is. Maar ek wil vandag in die skeur van die rots kom sit. En weet jy, toe ek hier instap met moeite, toe besef ek dis die plek waar Vader my wil hê. Dis waar hy met my wil praat. Dis waar hy met ons wil praat. In die skeur van die rots. Dis moeitevol om hier in te kom. Ek het bewegings uitgeoefen wat ek normaalweg nie doen nie. En toe ek hier kom sit en ek maak alles reg, toe besef ek, hey, sê nou maar net hier's 'n slang of hier's 'n spinnekoppie om my, want hier's 'n paar spinnerakke en ek is deur so 1 of 2 spinnerakke wat hier oor my gesig was en hier in my ore. Nou juk ek mos oral nou. Oral loop dit mos nou. Jy weet, jy kry mos daai gevoel. Oral loop die spinnekoppe op jou. Ek sê spinnekop, slangetjie, ek gee nie om wie jy is nie, maar vandag dooi jy as jy jou kop uitsteek. Ek is besig hier met die dinge van ons hemelse Vader. Ek sal gesag neem oor elke spinnekop en elke slang. O ja, ek het vergeet van die skorpioene en skorpioene. Maar vandag sit ek in die Cliff of the Rock. Dis die plek waar Elia gaan wegkruip het. In die skeur van die rots op die berge. Daar het winde verbygekom en die laaste wind, 'n sagte windjie. En Vader vra vir hom, Elia, wat maak jy hier? Wat soek jy hier? Ek het jou nie geroep om weg te hardloop nie. Ek het jou geroep, ek het jou gekies as 'n man, om uit te gaan en 'n verskil te gaan maak. Jy het sopas my krag gesien. Jy het my uit die hemel uit ervaar. Ek het vuur uit die hemel uit gestuur om die altaar wat jy gebou het, om die Baal-profete te openbaar. Wie is die heilige van Israel? Nou hardloop jy weg vir 'n vrou, vir Jezebel? Nou hardloop jy weg vir 'n bose aanval? Kom aan, kies vir my 'n man. Dis vanoggend my tema by koffietyd. Kies vir julle 'n man. 'n Man wat nie bang is om stroom op te gaan nie. 'n Man wat nie bang is om sy sê te sê nie. Ten spyte van die kritiek, ten spyte van die teenkanting en ander mense praat teen. Staan op soos 'n Dawid, staan op soos 'n Elia. Wat vir daai klomp Baal-profete sê, wat hink julle op 2 gedagtes? As Vader Jahwe, julle Elohim, die heilige van Israel is, en julle erken hom, aanbid hom. Maar moenie lafhartig wees nie, moenie dubbelhartig wees nie. Maar as Baal, julle God is, Baal, gaan dien hom. Hierdie wêreldfeeste, hierdie fluffiness, hierdie sagte evangelie, gaan dien hom. Maar ek soek 'n man wat ook kan opstaan. Ek soek 'n individu. Vader het nooit groepe geroep nie. Hy het 'n man geroep, hy het 'n individuele man geroep. Hy het vir Gideon geroep. Gideon, magtige of dapper held, dapper held. Staan op. Staan op. Jy hoort nie die plek waar jy hoort nie. Jy is besig om jou tyd te mors. Jy is besig om die talente wat ek jou gegee het, is jy besig om te mors. Staan op. Kom uit. Kom uit. Gaan doen dit om my volk te verlos. Gaan haal die Filistyne vir my uit. Dawid. Ek dink Dawid het baie tyd in die skeur van die rots gespandeer. Veral wanneer dit gereën het, in die wintermaande. Dan moes hy na die skape omsien en hy het ingeklim tussen die rotse vir beskerming vir hom en die skape. En ek dink dis waar Vader met hom gepraat het. Dis waar Vader met Elia gepraat het. Elia, wat maak jy hier? Wat soek jy hier? Hoekom hardloop jy weg? Kom aan, ek het jou nodig. Kies vandag vir julle 'n man. In die boek van Samuel hoofstuk 17 kom Goliat en hy daag die slagordes van Israel uit. Samuel 17, ek dink is vers 8 dat hy sê, kies vir julle 'n man uit om saam met my te veg en teen my te veg. Vers 10, hy daag die slagordes van Elohim met die tweede keer. Hy sê, kies vir julle 'n man om teen my te veg. Dawid sê, ek is daai man. Dawid sê, weet wat, ek is vol van die woord. Ek het tyd spandeer in die skeur van die rots. Ek spandeer tyd van die oggend, wanneer die son opkom, tot hy ondergang, erken ek hom. Sy naam is op my lippe. Ek sal gaan. Wie is die Filistyn? Wie is die onbesnedene van hart? Ek gaan hom uithaal vandag. Vandag, Goliat, sal die voëls van die hemel jou vlees eet. Want jy die heilige van Israel, die slagordes van Israel, het jy uitgedag. Kies vir julle 'n man wat teen my veg. Is jy daai man? Is jy daai vrou? Om vandag op te staan en uit te staan? Waar jy jou krag gekry het in die skeur van die rots? Is moeilik om daaraan te kom. Dat jy die stem duidelik kan hoor.
van ons hemelse Vader. Hierdie godsdienstgoedjie stel nie, hoor. Ons is braaf wanneer ons by bidure saamkom en ons is braaf wanneer ons in boodskappe uitstuur en ons is braaf met baie godsdienstgoedjies. Maar wanneer dit kom by crunch time, soos 'n Gideon wat geroep is om te sê, Gideon, dapper held, gaan haal hierdie ouens uit. Daai aand stap hy tussen die klomp Filistyne en hy hoor wat hulle doen en hoor wat is hulle beplanning. En hy's voorbereid want hy tyd spandeer met Vader. Kies vandag vir julle man. Dawid sê ek is daai man. Ek is vol van die woord. Vol van die woord. Moenie my God uitdaag nie. Jy gaan tweede kom. Speeltyd is verby. Kan ek vandag vir julle sê? Is 2025. Speeltyd is verby. Dit het tyd geword dat 'n man gekies word om uit te gaan met die krag van God. Dawid kom na God en hy sê, ek kom na jou toe in die naam van Vader Jahwe, ons Elohim. Ek kom in die naam. Elia kom en hy sê, julle sal vandag sien, vanuit die hemel uit gaan julle vandag sien waar my krag lê. My krag lê nie in my nie. My krag lê in hom wat Skepper God is van hemel en aarde. My krag is in hom. Die uur is nou. Die uur is nou waar die Goliats, waar die Baalprofete, waar die Jezebels, waar die Leviathan spirit, die gees van verdraaiing, daai geeste, daai groot reëse, daai Filistyne, die Arameërs, is vandag by ons. Hy wil jou huwelik verwoes, hy wil jou finansies benadeel, hy wil jou geloofswandel, wil hy kom benadeel, sodat jy nie meer glo nie. Hy wil jou vertroue kom skend. Dit wat jy in glo, in terme van wat die woord sê, wil hy kom skend. Hy wil jou huwelik, hy wil jou liggaam, hy wil jou familie, hy wil jou kinders, hy wil jou vrou, hy wil alles verwoes. Kies vandag vir julle 'n man. Manne wat konstant toegerus is met die woord. Manne wat konstant gelaai is met die krag van God se woord om uit te gaan. Want die krag lê in sy woord. Meester Yeshua het hom vir ons kom leer, toe hy in die wildernis, toe hy versoek was deur die duiwel. Hy sê van elke keer, daar staan geskrywe. Jy moet konstant voorbereid wees deur die woord. Spandeer jou tyd in die skeur van die rots, sodat jy daar die krag kan ontvang, dat wanneer jy uitgaan, dat jy toegerus kan wees. Hy sê vir die disippels, julle moet my getuies wees, in die uithoeke van hierdie wêreld. Maar voordat julle uitgaan, moet julle eers die krag ontvang, sodat jy my krag in julle in staat kan stel, om uit te gaan. Kies vandag vir julle 'n man, om 'n getuie te wees. Kies vir julle 'n man wat kan opstaan. Met ander woorde, armed and dangerous, in sy krag. Nie deur krag of deur geweld van die mens, of jou eie pogings en jou talente en jou ervaring, maar nee, maar die krag van sy Ruach, sy Heilige Gees. En hier vandag, in die skeur van die rots, wil ek vir jou vra of jy daai man is, en of jy daai vrou is. Ons luister na boodskapies, en ons luister na hierdie, en ons luister na koffietyd, en ons luister na 'n klomp mense, en dis okay. Maar wanneer kom daai verandering, daai transformasie, dat jy sal weet, dat jy weet, maar dis waar jou krag lê. Hoeveel boodskappe het jy al gehoor? Duisende. Kan jy hulle onthou? Nee. Maar op daai stadium het daai boodskap jou gevoed. Het jy verander? Ek weet nie, net jy kan daai vraag beantwoord. Het jy al verander? Want Vader sê vandag, ek soek 'n man. Ek soek 'n man. As ek sê man, dan bedoel ek 'n vrou ook. Wat kan opstaan en uitstaan. Wat lig in hierdie wêreld kan wees. Wat sout van die aarde kan wees. Ek soek vandag daai man. Ek verklaar vandag oor jou 'n koninklike priesterdom, 'n heilige volk, set apart, 'n man en 'n vrou wat nie batch nie, nie vir die wêreld nie, ek is jammer, nie vir mense wat goed sê nie vir predikante nie vir gemeentes nie vir die kerk nie. Petrus sê, moet ek gehoorsaam wees aan julle, of moet ek gehoorsaam wees aan my meester, Yeshua? Ek is nie langer 'n draadsitter nie. Ek neem vandag die besluit. Ek weier om lauwarm te wees. Ek sal vandag warm wees, dat die vrug, godsvrug van die menorah wat moet brand in my lewe sal brand. Vol van die Gees, gelaai deur sy Gees. Dag op,
Speeltyd is verby. Jy moet dit vandag weet. Dis oorlog. Jou oorlog is teen bose magte. Wêreldheersers, teen die Goliat, teen die Baalprofete. Dis jou oorlog. Daag op. Kry die krag van die woord aan die gang in jou lewe. Want die oorlog kom. Ons kan nie sit in die binnekamers nie. Ons kan nie langer wegkruip in die skeur van die rots nie. Hier het jy jou krag ontvang. Gaan uit en gaan demonstreer die krag van Elohim in jou en deur jou. Mense, baie dankie. Mag die vrede van Skepper God vandag met elkeen wees. Shalom.